Om tafel het wil rustig voorgestel. Ons kry die dromme, ek sal saam met haar gaan en ons vat dit alles daai kant toe. Okay, so gooi hulle maar net so een vir een. Ek gaan probeer stadig gaan, hierdie water druk mens heavy vandag. Sien nog steeds of ons dit ook gevat het. En die ander was eintlik bietjie makliker nog. Ons het die dromme gekry, dis aan die ander kant van die huis. Toe stel ek voor, wat 'n baie kak idee was. Ek bring die boot om en dan hak ons dit daar vas en ek roei van daar af. O, kak. Toe druk daai wind vir my so in daai takke in. Jy het nie gesê jy wil dit hier afvat. Dis Ek weet ek het nie gedink aan die wind. Dis al. Nou laat ek hier sit, nou sien ek die wind druk my in. Kom ons stoor dit net deur die trappe. Eventually besluit, okay, ons gaan nou Wilriska se hele plannetjie volg. So ek roei toe nou weer terug om. Eventually trek ons alles. Okay, kan ek hulle so trek soos nou? Ons moet hulle daar vasmaak as ek daar trek. Okay, maar wat wil jy doen? Nee, jy gaan wil optel, maar jy moet daar dan Jy net daar by die trappe dan. Hoorie, wil jy hierdie doen? Dan gaan ek maar. Ja, toe het ek 'n comment gegee, toe kom ek vir haar terug. Ek moes dalk net geluister het in die eerste plek en ek het dit erken, ek het jammer gesê. Jy was reg, ek het net heeltemal anders gedink. Eventually, toe haak ons die ding in ons, vat dit. Ja, wat 'n storie. Kak idee gewees van my. Ah, sy wil rustig, bring hom, trek hom.